gestorten feier al nuwe hoërskool te vind. Ek stem saam, my vrou. Sal hom môre na Menlopark se oopdag toe vat. Skitterende idee. Errol, word wakker. Ons moet oopdag toe gaan. Papa, ek is stil opgewonde. Ja, ek ook sien. Wow. Ek dink ons het vir Errol die hoërskool gekry. Ja, die skool met absoluut alles.